Prediker 3 vers 4 sê, daar is 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur en 'n tyd om te dans. En vandag het Beaufort 'n treur en huilende dag, maar ook 'n dag waar ons onthou die goeie dade van ons legends wat ons verloor het. 'n Paar dae gelede verloor ons ons legend Colin Louw. Wat sal rugby wees sonder hy man? Weer alle begonnen gesê, ek weet nie waarvoor moet jy nou nog gebou wees nie. Nee, man, was 'n groot man. Hy het gesê, hy was die beste comedian. Hy kon my laat lag en laat die trane loop. En ja, dan het ons verloor Mr. Ricky Prins, motivational speaker. Nee, kyk, hy het gelyk soos motivation. Sy manier van aantrek was net anders. Sy manier van dinge doen was net anders. Maar ja, so, allee, hy man, spog so van 'n verhoog af. Hy rol sommer nou by verhoog. Sulke goeie man. Hy was een in sy soort. Jy moet sy energy gematch het. Jy kan nie sy energy match nie. En hulle albei was atmosphere changes. And they could fill a room with warmth and love. En volgende wil ek vir Beaufort Wes sê, kom ons waardeer mekaar en kom ons show appreciation en ons wys vir mekaar waardeer. Weet julle, as ek nou die mense stukkies kyk, ons het baie goed om te sê oor meneer Ricky Prins. Ons het baie goed om te sê oor Colin Louw. Maar my vraag remain net, ons het vir hulle gesê terwyl hulle gelewe het. Ons kan nie wag tot die dag wanneer hulle nie meer is om goed van hulle te sê. Vandag vir die eerste keer het ek gesien, goed wat deur meneer Ricky Prins gesê was. Goed soos byvoorbeeld, as 'n kind wil suksesvol wees, sal 'n kind suksesvol wees. Goed soos byvoorbeeld dat, as 'n klomp slagspreuke en 'n klomp goed wat meneer Ricky Prins gesê het, wat ek vandag vir die eerste keer hoor, wat ek nooit gehoor het toe hy gelewer het nie. I've seen it, but I've never read it on people's status. Moet nooit laat het die dag wanneer mense moet sterwe, wanneer ons mekaar sê hoe lief ons mekaar het nie. Colin Louw se jokes word vandag vir iemand anders vertel. Toe hy gelewe het, het ons sy jokes vir ander mense vertel. Het ons hom support op TikTok terwyl hy sy comedian en sy goede gemaak het. There was so, Colin het gesê, hy wil, sy dink sy laaste wens was, en ek het met hom gepraat in sy bakkie. Hy het gesê hy wil nog vir laas 'n comedy show hou. En ek is deel van die line-up, toe sê ek ja. Did we support him in his journey? Yes, ek weet as mense wat agter die skerm vir hom support het. Daar was mense wat agter die skerm vir Mr. Ricky support het. I know that. Maar ons het genoeg vir hulle gesê. Laat die vir ons 'n les wees, Beaufort Wes. As jy sien iemand is goed, kom ons gee die blomme terwyl hulle lewe. Ek glo daaraan om blomme te gee terwyl iemand nog lewe. Ek glo daaraan. So let's do that. Jy hoef nie van iemand te hou nie, maar sê van nee, kyk, wie ek hou nie van sy huis baie keer nie, maar hy is 'n goeie mens, hoor. Let's do that. Alle sterkte aan die Prins familie en ook alle sterkte aan die Louw familie. Ek weet ons raak met die dood gewoond hè. En hier is haar reën vir die sentrale Karoo. Vir die eerste keer as Colin Louw en Ricky Prins ook al baie belangrike mense se statusse in Beaufort Wes. Ek hoop wat eerlik is, man, het pla my in my gees as ek eerlik is nie. Nie ons, hulle feature ook nou op statuses van mense wat nog nooit van 'n dankie gesê het terwyl hulle gelewe het. Kom ons sê mekaar dankie terwyl ons lewe. Los die goede van as ons dood is, dan wil julle nog vir dankie sê. Dat my altyd hartseer maak van funerals is, by die begrafnis is daar duisende mense. Maar nie een van hulle kon jou dra die dag toe jy lewe nie. Ek sê, my kind soek ek nie 'n handvatsel sien. Van hy 6 mense of 8 mense se handvatsels wat my daar dra, kon my nie dra toe ek lewe nie. Ek is 'n baie eerlike mens en I'm going to say it as it is. Don't celebrate people while they're not with us anymore. Celebrate them while they're alive. Van die Here laat ons dan sien wie hulle is terwyl hulle lewe. Hulle kan nie nou vir ons hoor nie. So baie sterkte julle. Beaufort Wes het groot verloor. Die Here seën julle.